Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. En Tony Sleebos, hy is die ADI formuleerder by Laveld Agrochem. Goeiemôre, baie welkom. Môre, Dawie. ADI, hoe werk dit en hoe werk dit om bek en klou te bekamp? ADI is in 2017 suksesvol geformuleer. Ons het daarna met vyf registrasie in Suid-Afrika ontvang en toe doen ons 'n spesifieke toets by Onderste Poort vir die bek en klou virus. Daarbey saam met ons een van die hoogste effektiwiteitsvlak ontsmettingswaardes gekry. Ons het die produk begin uitvoer verlede jaar na Slowakië en Hongarye toe, waar daar 'n bek en klou seer uitbraak was, en dis suksesvol daarso aangewend. So mens kan dit gebruik vir biosekuriteit, is dit die regte woord? Maar mens kan dit ook gebruik vir sekondêre infeksies, glo ek. Ja, primêr met jou bek en klou seer wil jy graag die virus bekamp dat hy onder jou kudde uitbreek en ook op jou plaas natuurlik. Maar sou hy dan daar wees, met die blase en die sere wat hy veroorsaak, is daar sekondêre bakteriële infeksie en dan kan ADI op daai sere suksesvol gespuit word om dit te ontsmet. So ADI het baie spesifieke eienskappe. Vertel my daarvan. Baie belangrik is ons stel onder die top 3 effektiwiteits ontsmettingswaardes wêreldwyd. Baie belangrik. Dit maak dat ons kontaktyd aansienlik kort is. So met ander woorde, jy het 'n 30 sekonde kontaktyd nodig om die virus suksesvol te beheer. Wat dit baie meer prakties maak op die plaas waar jy nie tyd het om vir 15 tot 30 minute te wag voordat jy vorentoe kan aanbeweeg op die plaas nie. Baie belangrik ook daarbey is ons kan die beste ontsmettingsproduk in die wêreld hê, maar as hy nie bekostigbaar is nie, dan gaan niemand dit koop nie. En dit is wat een van ons eienskappe is, dat ons is bekostigbaar vir die boere. So wat is die produk? Word dit gespuit, word dit aangesmeer, is dit 'n salf? Hoe werk dit? Hy kom uit in 'n poeier. Jy meng hom dan volgens die spesifikasies in water aan. Hy is onmiddellik effektief en dan sprei jy hom oralste waar jy hom aangewend wil hê, sou dit wees op voertuie, op die diere self en dan natuurlik ook waar die sere is. Daar baie belangrik, wat ons agtergekom het, veral in die melkbedryf, is die melkkoeie het mastitis op die spene en dan kan ADI suksesvol op daai spene gespuit word. As ou nou te werk wil gaan om van dit te kry vir jou beeste, of is dit net vir beeste of kan jy dit vir ander goed ook? Nee, jy kan dit vir al die diere aanwend. Daar's verskeie applikasies vir die produk. Spesifiek nou vandag fokus ons op die bek en klou seer. En beskikbaarheid daarvan is by al die Laveld takke. Mense kan my ook skakel vir tegniese raad, ook om hulle te lei na sekere ander plekke waar die produk beskikbaar is. Ja. So dis algemeen beskikbaar, mens kan dit baie maklik kry. Dis En die goed se belangrik, naam ja. is ADI. Dit is waarvoor dit is. ADI. Nou, Tony Slebos is ADI formuleerder van Laveld Agrochem en dankie dat jy weer by ons draai kom maak. Dankie, Dawie. Ek dink is maar ons almal se verantwoordelikheid om seker te maak dat hierdie virus nie versprei deur die land nie, want dit het natuurlik 'n geweldige impak op die landboubedryf en natuurlik uiteindelik op die ekonomie ook.